Donald Trump is saying all-out war. Specifically, he's leaking to Barack Ravid, who's his personal stenographer at Axios, that the White House is preparing for what could turn into a long round of fighting in Iran. It could last several weeks or even more. A U.S. official said the current escalation could last a significant period of time. It could be a day or two. It could be a week. It could be a month. We're going to slap them a bit so they understand that we're not fucking around, the U.S. official said. So the Trump regime launched a massive military strike along the coastal cities, and inland inland in Iran as well, striking the Aktaka Bridge in the Golestan province in northern Iran, also the Gorgan Railway. They also struck deep in Iran as well, striking what appears to be an air base, also near the Bushehr power plant as well. We'll go through that piece by piece here. The U.S. military confirmed to Barack Ravid it attacked 2 railway bridges in northern Iran with cruise missiles as part of the strikes on Wednesday. U.S. officials were telling Barack Ravid this is the first U.S. strike against infrastructure in Iran since the April 8th ceasefire. You can see right there some of these bridges and other infrastructure that was hit. As Professor Pape says, ABC has also confirmed that coastal radar sites, anti-ship missile sites, IRGC-C2s were hit, and this would be relevant, of course, if you were going to invade Qeshm or Karg Island in the Gulf, and Donald Trump has said that he's thinking about taking over Karg, as he calls it. He's going to take over Karg or take over Qeshm, is what he's saying. This is what CENTCOM just put out as well. They put out this video bragging that it just hit 90 Iranian military targets in the airstrike from last night. They targeted defense systems, coastal surveillance assets, missile and drone storage sites, naval capabilities, and military logistic infrastructure along Iran's coastline. But then Iran responded as well. Iran targeted American military bases in Kuwait and Bahrain. We have video footage of that as well. Let me show you what it looked like as several Iranian ballistic missiles directly impacted right around the U.S. military base in Bahrain. Let's play it. Here's another angle of a direct impact at the U.S. 5th Fleet headquarters in Bahrain. Let's play this clip. Hartlike goeiemôre kykers en luisteraars, baie welkom weer eens by hierdie uitsending. Kykers en luisteraars, u het nou so vinnige uittreksel gesien van 'n oorlogsverklaring van president Trump teenoor Iran. Ons kan ten minste vir mekaar sê dat die Amerikaners tans in 'n proses van oorlogsverklaring is ten opsigte en teen Iran. En natuurlik dan nou ook hulle bondgenote wat Jemen en Irak ook nou die laaste tyd geweldig insluit. Ons het gesien dat in die bestek van 24 uur, binne 24 uur, het die Jemenies 3 olieraffinaderye gebom in Saudi-Arabië. Een van daardie olieraffinaderye, Abqaiq, is die grootste olieraffinadery op die aardbol. Daar word, hulle sê, tussen 5 en 7% olie word daar geraffineer. Tussen 5 en 7%. Ons het gesien dat daar nou ook sekere beperkings is wat die Jemenies toepas op die Rooi See, daar by Bab el Mandab, daar die straat, waar ook 12% van die wêreldse olie uitgevoer word. So ons sit nou al met die straat van Hormuz, wat toegemaak is nou weer, die afgelope week en 'n half, 2 weke, waar hy in geheel toegemaak word. En ons weet, ons praat daarvan minstens 20% van die wêreldse olie, wat daardeur die wêreldmarkte bedien. En nou kom ons nog met die Bab el Mandab straat, wat ook nou beperk word, waar 12%, so ons druk nou al die 20% na 32% toe.
Maar behalwe dit, soos ek nou vir u gesê het, is 3 olieraffinaderye in Saudi-Arabië gebom, waarvan een van hulle, die grootste op die aardbol is, kyk uit, is die olieraffinaderij se naam, en wat tussen 5, net daai een raffinaderij, raffineer, tussen 5 en 7% van die wêreldse brandstof, se olie, word daar geraffineer. So u kan nou dink wat se effek dit nou op ons hier in terme van brandstofbeskikbaarheid en daarmee saam, want ons moet onthou in ekonomie word prys bepaal deur vraag en aanbod. Hoe meer jy vra vir iets en hoe minder daarvan hy iets is, hoe duurder is hy. As jy vra en as baie in aanbod, dan is die prys laag. Dit is algemene eenvoudige ekonomie. So hier begin ons nou sit, ons sit klaar met tussen 30 en 40 rand per liter brandstof, min of meer, en nou raak die vraag is dieselfde, maar die aanbod raak minder. So eintlik raak die vraag meer in terme van die aanbod, wat ons brandstofpryse nog verder die hoogtes gaan inskiet. En ook, ons het artikels gelees die afgelope week, u self saam met my, wat sê daar gaan dalk nou beperkings op brandstof. Nou, u moet onthou, brandstof lewer die voedsel van Suid-Afrika aan al die kettingwinkels waar voedsel te koop is, word dit voor gebruik. Brandstof word gebruik. So, wanneer jy 'n 10% of 'n 5% besnoeiing, dan kan dit begin beteken dat jy 10% of 5% of 20% nie meer die winkels kan bedien van voedsel, van klerasie en alles wat daarmee gepaard gaan in terme van ons ekonomie, elektrisiteit. U weet hoeveel diesel word gebruik net om ons elektrisiteit Eskom aan die gang te hou. Miljoene liters diesel. So alles gaan geaffekteer word. Kykers en luisteraars, en wat 'n mens nog verder bekommerd stem. Boonop dit, boonop hierdie energielas wat gaan vergroot en die reperkusies wat dit hier gaan hê op stabiliteit, sit ons in Suid-Afrika in die afgelope maand, volgens Statistiek Suid-Afrika, met 245 besighede wat deure gesluit het, net in Julie maand. Vanaf hierdie maats en maats opstand of onrus of onlus of rassehaat, vreemdelingehaat begin het, staan ons nou al op 1361. 1361 besighede wat gesluit het. So u kan nou vir uself dink, hierdie ekonomiese toestand in ons land, en nou bring jy nog hierdie, ons praat nie van paaie wat volg, ons praat nie van ons infrastruktuur wat in 'n toestand is, ons praat nie van die kostes van voedsel wat die energie, brandstof, teweeg gaan bring. Dis die derde perd van Openbaring. Wanneer kos baie duur raak, né? Wanneer jy soveel sikkel silwer vir 'n Eva koring, kos raak baie duur. Dis hy. Dis wat ons mos nou wêreldwyd gaan sien. Want oral word alle voedsel vervoer deur brandstof, wat nou uitermate duur gaan raak. Dis nie meer 'n kwessie van miskien nie. En dan as ons kyk na die evoluering, die ontwikkeling van die derde wêreldoorlog, die eskalasie daarvan, waar ons nou sien, dis nie net meer Iran en Amerika en Israel nie, die Houthis raak nou al die pad al hoe meer aktief betrokke, hulle die 3 raffinaderye aan die brand geskiet. Die Irakies het aanvalle geloods op Saudi-Arabië. Saudi-Arabië en Amerika het aanvalle geloods op Irak. So hierdie hele eskalasie begin nou die hele Midde-Ooste affekteer. En as dit by 'n finale punt van oorlogsverklaring sou kom deur president Donald Trump, moet jy onthou die dreigemente wat die Iranese gegee het. Hulle het gesê ons sal al die olievelde, daar's nou 'n gesig van hom siener. Hy sien olievelde in die Midde-Ooste brand. Hy het dit gesien. Dan gaan die dreigement van die Iranese gaan dan in werking kom, waar hulle gesê het, ons sal al die olievelde in Kuwait, in Bahrein, in Oman, in Saudi-Arabië, in die United Arab Emirates, in al daardie Midde-Oosterse olieproduserende lande, sal ons in die brand skiet, want dis Amerikaanse maatskappye. En ons sien die Iranese
Ek noem nie eers die wat die Iranese reeds ook gebom het, en ook in die brand, ek het maar net die 3 belangrikstes in Saudi-Arabië uitgelig. Ons lig nie eers uit die skepe wat aan die brand geskiet word, wat poog om deur die Rooi See, noem dit maar te ontsnap met hulle olie, of deur die straat van Hormuz nie. Dit noem ons nie eers nie. Wat se effek dit gaan hê nie. So ons kan verseker wees, dat ons in die tye van die 3de en die 4de perd van Openbaring leef. Die 4de perd is die 3de wêreldoorlog, pestilensies, hongersnood. Daar raak hierdie voedsel onverkrygbaar, want dit gaan 'n eskalasie wees. Eers is dit 'n beperking op 20% van die wêreld se olie toevoer, nou kom daar nog 12% by, behalwe die skepe wat so die skip wat uit die vragskip, olieskip wat uitgekom het. Ons praat nie eers van hom nie. Hy's geskiet met olie bo op hom. Wat 'n persentasie, waar druk dit die persentasie heen? In terme van olie, brandstofvloei vir die wêreld. En wat se effek gaan dit hê op ons reeds onstabiele Suid-Afrika? In terme van ons sien hoeveel besighede toemaak, 245 net in Julie maand, 1361 die afgelope enkele maande, vandat Maas en Maas begin het. En jy kan dink wat se onstabiliteit dit gaan bring. So hierdie brandstof is nou die spreekwoordelike kersie op die koek, wat hierdie onstabiliteit, geweld, onrus, verder gaan eskaleer. En redelik vinnig. Dit gaan nie meer te lank vat nie, want ons is reeds in dit. En ons sien duidelik hoe Openbaring se profeseë, wat Daniël bevestig, wat Esegiel bevestig, wat Jeremia bevestig, wat Joël bevestig, wat Sefanja bevestig, wat Hosea bevestig. Jy weet, ek lees vanoggend net van interessante, ek dink is Jesaja 9, dis 9, 10, 11 of 12, maar ek dink is Jesaja 9, in my persoonlike oggendstilte. En daar is die opskrif, die voorspelling van die Messias ryk. Dis Jesaja, Ou Testament. Mense gooi mos gou die Ou Testament weg. Dit het klaar gebeur. Nee. Was Jesus al hier? Is sy koninkryk al gevestig? Nee. So daai opskrif sê vir jou, dis 'n profesie vir ver vorentoe. Nou nie meer so ver nie. Want die Messias ryk is nie meer nou so ver nie. Hy het vir ons gesê, hierdie geslag sal sekerlik nie verbygaan voor al hierdie dinge. Met ander woorde, wanneer hierdie perde van Openbaring, hierdie seels van Openbaring, wanneer ons hulle begin sien, daardie geslag wat dit sien, sal nie uitgaan voor dit alles gebeur nie. So ons is nou daar, kykers en luisteraars. Dis waar ons is. En waarom moet 'n brandwag hierdie vir u onder die aandag kom bring? Sodat u as 'n gelowige kan verstaan en besef, dis waar ons nou is. Die eerste perd is dit, die tweede perd neem die vrede van die aarde af weg. Ons het dit van COVID af gesien, die vrede op hierdie aarde het nooit weer teruggekeer nie. Dit eskaleer daagliks, word die vrede steeds weggeneem. Die derde perd is hoë inflasie op voedsel, dierkos. Die vierde perd is dan wanneer die dierkos onverkrygbaar raak, of dit nou energie is, of kataklismisse, wanneer die Vader sê die sterre sal op die aarde val, soos 'n vyeboom tak geskit word en hy laat vye op die grond val, so gaan die sterre op die aarde val. So hoe ook al, en wat ook al, wanneer ons hierdie begin sien, sal ons alles sien, daardie geslag. Nee? Dit beteken nie, u en ek kan môre die lewe verlaat, maar hierdie geslag, in die bestek van hierdie geslag, gaan alles gebeur. En ons trek al by die derde perd. En ons sien al, die vierde perd het ook al begin. Ons sien mos hoe hierdie wêreldoorlog eskaleer. Ons sien mos hoe Rusland die afgelope enkele weke korte dreigement aan Europa aan navoerig en sê hy gaan sekere teikens binne Europa begin teiken. En hy het Brittanje spesifiek veral genoem en Frankryk en Duitsland. Nou ja, hier kan ons hom siener inbring, hy het baie duidelike gesigte oor dit gehad. Wat hierby aansluit, wat ons sien en wat ons hoor in die nuus, elke dag. Alois Olmaier, wat presies hierby aansluit, wat ons sien en hoor elke dag in die nuus. Alina Ajello, van Italië, wat almal dieselfde gesê het, want dit is dieselfde skildery met verskillende kunstenaars. En elke kunstenaar bring vir ons iets uniek
in dieselfde skildery. Ons is in daardie eindtyd se skildery. En as iemand nou nog nie besef, dat met hierdie energie tekorte, en is nie net energie wat môre herstel gaan word nie, nee, inteendeel dis 'n eskalasie. Die Trump-administrasie beweeg nou in 'n verklarende oorlog teen Iran en sy bondgenote. Dis nie 'n dag en 'n week en 'n maand se, want hier gaan China en Rusland betrokke raak, ons almal weet dit. Ons almal sien dit, ons hoor dit, hulle sê dit vir ons. En dis die 4de perd van Openbaring. En om terug te kom wat ek nou gesê het, waarom moet 'n brandwag hierdie waarskuwings? Sodat u kan weet, dis waar ek staan, kos gaan duur raak. So as ek nou kan kos voorraad, gaan dit vir jou amper finansiëel, gaan jy daarby wen. Jy gaan in plaas van R10 vir iets betaal, of nou vir iets betaal, gaan jy oor 6 maande of oor 'n jaar van nou of 15 of 20 of R30 vir dieselfde iets betaal. Dis 'n ekonomiese belegging as sulks vir u. Maar jy weet waar jy staan. Jy weet die volgende is hongersnood. So dit sal seker wys wees wanneer jy die brandwag deur die profeseë van die woord vir jou gesê het. Kos gaan onverkrygbaar raak. Skaars, duur en sekere dele op die aardbol hongersnood. Dan moet jy seker daarvoor voorberei. Die Vader het dit seker vir ons gesê om ons te help, om sy kinders te help in hierdie groot verdrukking, in hierdie verskriklike tye, waar, ek dink is Jesaja of Esegiel of Jeremia wat sê die man sal met hulle hande in hulle heupe staan, van moedeloosheid, soos 'n vrou wat baar. Het gaan rof wees, het gaan verskriklik rof wees. Berei voor hiervoor, vir die geweld wat in Suid-Afrika gaan uitbreek. Dis mos logies, soos wat hierdie energiepryse die hoogtes inskiet, later skaars raak, later word die beperk, jy mag net 5 of 10 liter gooi op 'n slag. Byvoorbeeld, wat se effek gaan dit op die ekonomie hê? Met 'n land waar ons hierdie maats al hoe meer op sosiale media sien, hoe dat swartes begin dreig en sê, wit is julle is volgende. Daar's een wat 'n hele video maak en dit lyk na redelike beleese swarte. Wat sê, blankes, julle is blind as julle nie sien dit kom vir julle, verseker kom dit vir julle. Dan is dit belangrik om voorbereid te wees in terme van voedsel en water en klerasie, en as jy dit gedoen het, jou veiligheid natuurlik. En waar kan jy beter doen as om jou te omring deur enersdenkende mense? Jou eie mense, soos ons ou mense het altyd so gesê het. Jou eie mense. Sodat jy jou teen misbruik, teen voedseltekorte, teen gevare, dat jy jouself daarteen kan verdedig en handhaaf en bou. Kykers en luisteraars, die tyd loop nou vinnig uit. Raak betrokke, sluit aan, subscribe en share, deel en sluit aan, om hierdie boodskap en hierdie waarskuwing, om jou deel te gee, net deur 'n hou van merkie, sodat iemand anders hierdie kennis elke persoon kan bereik. Ten minste dit. Jy moet 'n pragtige week hê tot ons weer praat. Sterkte en seën. Ons praat weer. Totsiens.